julle, ek het lanklaas met julle gepraat en net 'n gedagte gedeel, maar ek wil vanoggend met julle kom deel vir hierdie week en hierdie naweek en net vir alles sommer wat vir jou voorlê, is net hierdie ding wat op my hart gelê het. Nou, so ek is besig om deur die verhaal van Jona te werk. En ja, daar's so baie dinge van dit wat my opvang en ek weet in my eie lewe het ek al hoeveel keer probeer weghardloop soos Jona vir dit wat ek weet ek moet doen in die lewe. So as jy gaan kyk wat gebeur het in Jona, die begin van Jona, het God vir Jona geroep. Ek meen dis wat hy vir my geroep het en hy het vir jou geroep. Weet het God vir Jona geroep en hy het gesê, ek het vir jou opdrag en hier is hierdie ding wat ek wil hê jy moet doen. Maar met die besluit Jona, maar hy gaan nie na hierdie volk toe gaan nie. En miskien was dit daai ding gewees van, maar wat gaan ek vir hierdie mense sê? Dit is heeltemal 'n ander volk. Kyk hoe ver moet ek gaan om hierdie mense 'n woord te gaan gee van die Here af. Ek weet nie wat het aangegaan in sy gedagtes nie, maar ek weet hy wou nie gegaan het nie. En een van die dinge wat ek op 'n tyd raak gelees het, en ek kan nie onthou waar ek het gelees het, hy het gesê, maar hierdie is dieselfde mens wat ongehoorsaam is en wat my mense doodmaak, so hoe moet ek vir hulle 'n boodskap gaan gee, sodat hulle gered kan word? So, en ek weet baie keer, is in my eie lewe is dit ook so van, die Here sê vir my iets om te doen, maar omdat ek nie hou van die mense nie, of omdat ek 'n bietjie ritereer, of partykeer omdat ek voel, maar wat gaan die mense van my dink, as ek nou hierdie boodskap gee, wat heeltemal buite gewoon is, en wat gaan mense van my dink, as ek wat 'n vrou is, en nie net 'n vrou nie, maar eintlik iemand wat glad nie eers gekwalifiseerd is om vir die Here te werk nie, iemand wat nie moeite, nie iemand wat waard is om so groot werk vir die Here te gaan doen nie. Hoe moet ek dit dan doen? Maar die Here, elkeen van ons en vir jou ook, roep die Here en hy het vir jou werk, hy het vir jou sekere taak, of het nou is dat jy moet gaan preek, of het nou is dat jy in die kerk moet optree, en of het is by jou werk wat jy 'n ding moet doen vir die Here, want onthou, ons grootste werksplek, ons grootste area van bediening, is eintlik daar waar ons tussen mense is, by ons werksplekke, wat aan mense aangeraak kan word, deur dit wat ons is en dit wat ons vir hulle wys. Maar nietemin, so hier klim Jona op hierdie boot, en hy sê, maar hy gaan weg, hy probeer wegvlug van die Here af. Here, en ek wil vandag vir jou sê, vir enige tyd wat jy gaan probeer weghardloop van calling op jou lewe, sal die duiwel vir jou uitkom kans gee. Hy sal vir jou 'n boot gee om op weg te kan vlug van dit wat die Here vir jou wil hê. So onthou dit, né? So as jy regtig nie kans sien vir 'n ding nie, en as jy voel maar jy's te bang, die duiwel wil nie hê jy moet dit doen nie, want hy weet as jy die opdrag van die Here uitvoer, of as jy doen wat jy moet doen, gaan daar 'n gemors wees in die hel se poorte, want die gaan meer mense tot inkeer kom. Maar die duiwel gaan vir jou 'n boot stuur om op uit te kan gaan, en om te kan vlug, altyd. Ek het dit al gesien in my lewe. As ek 'n uitkom kan soek, weg van dit wat ek moet doen, en weg van dit wat ek weet is reg, is altyd 'n uitkomkans wat ek gaan kry. En dit is nie altyd goed vir my nie. Maar kyk wat gebeur hierso nou. Net nadat Jonathan nou op hierdie boot klim, kom daar 'n ewige storm. So ek luister in die week, luister ek na 'n preek van iemand, en hulle sê hoeveel honderde myl, of hoeveel myl spesifiek, en dit was ver gewees, was Nineve van hierdie plek waar die Here vir hom geroep het, waar hy op die boot geklim het. So dit was 'n ver plek. So hy moes ver gereis het op hierdie boot,
maag gaan sit tussen allerlei goeders wat hy geëet het en hy moet daar gaan sit tussen seegras en ag, dis sommer net 'n grillerige storie daar. En almal sien dit as hierdie groot probleem. Maar hierdie 3 dae wat Jona gesit het in die vis se maag, is die tyd wat hy God kon ontmoet. Ek praat nie nou net van die tyd op die skip nie, maar daai tyd in die vis se maag is die tyd wat hy vir God kon ontmoet het. Want vir 3 dae lank het hy gebid. Al was daar seegras en ek kan net dink hoe slijmerig hierdie goeters in die ingewande van die vis was en alles van ek weet nie of ek het sou gemaak het, want ek het maar 'n sensitiewe gestelte vir sulke goeters. Nou, maar hier kom dit en hy sit vir 3 dae sit hy en bid. 3 dae en 3 nagte sit Jona in stilte heeltemal op sy eie en hy bid en hy bekeer voor die Here en hy maak reg en hy hoor by die Here dit wat hy wil hê, wat die Here wil hê hy moet doen. En op die einde van die dag sê hy, ja Here, ek sal gaan daar waar U my wil hê. En net toe hy reg is, toe spoeg die vis vir Jona uit. En kyk hoe awesome is dit. Al daai myle wat Jona op die skip gereis, op hierdie boot gereis het, weg, wat hy gevlug het, nou. Vir daai 3 dae was Jona binne in die vis se maag. En kyk hoe wonderlik is dit. Toe die vis hom uiteindelik uitspoeg, toe is hy op die regte plek, op die regte tyd, om die boodskap vir die kinders van die Here te gaan, of vir die Nineviete te gaan gee, sodat hulle self kan bekeer. Julle en partykeer vir myself en ek weet, en wat ek nou gesê het, hoeveel keer moet mense rondom my skade ly, hoeveel mense rondom my moet sink, omdat ek ongehoorsaam is. En dan baie keer dan probeer ons wegvlug, ons probeer weghardloop, en dan voel ons sit in die storm, ons sit in hierdie omstandighede, wat vir ons voel, ons gaan siek word, ons sit, jy weet, soos ons sit nou in hierdie vis se maag, ons sit in hierdie omstandighede, dit is donker, ons voel ons wil verdrink, maar dit is juist daar, waar God met ons ontmoet, in ons omstandighede, sodat ons nader aan hom moet kom, is daar waar God ons, sy duidelike boodskap vir ons wil gee van, wat ons regtig wil bekwam en hy wil ons bekwam om te doen dit wat ons wil hê, wat hy wil hê ons moet doen. En kyk wat gebeur, die plek, die tyd, die regte tyd, wanneer God ons dan gaan gebruik, is daai oomblik wat jy sê, yes Lord, here I am, use me. En dan sal God jou op die regte tyd, op die regte plek, laat uitgaan, en jou grondgebied gaan vermeerder, en jy gaan suksesvol wees in dit wat jy moet doen. So hou moed, as jy deur die omstandighede gaan, as jy vandag voel, jy sien nie kans nie, jy weet nie wat om te doen nie, en dan die ander, net so by the way, as mense jou nie aanvaar nie, dan is dit okay. Want ek word eerder deur God aanvaar as deur mense. Ek word eerder deur mense verwerp as wat ek deur God verwerp word. En onthou, God gaan vir jou nooit ooit verwerp nie. Daai aanmaning wat jy binnekant jou kry om jou te oortuig van dit wat verkeerd is, dit beteken nie God verwerp jou nie. Hy gebruik juist daai aanmaning en daai oortuiging binnekant jou om te sê, maar jy's op die verkeerde pad, om vir jou te sê, maar hierdie is die pad, gaan daarop, sonder dat jy ongehoorsaam hoef te wees, soos 'n Jona.